Dit is 'n fees om in Namibië te wees, juis aangesien ons so 'n verskeidenheid kulture in ons land het. Hallo en welkom by Klets Kompas. Ek is Irene Marie van der Walt en in vandag se episode kuier ons met Aitsa by Delrie Stoffel waar sy gesels oor die 7de jaarlikse Nama Kultuurfees. Maar voor dit gesels ek en Anne-Marie de Tooy die nuutste nuus in Môre se Republikein. Ons het nie 'n harde kopie soos gewoonlik nie, maar ons het wel 'n sagte kopie wat aanlyn beskikbaar is. En vir nou gaan kyk jy na die nuutste inskrywings in Republikein se kikkie kompetisie. Volksmoorde, daar is nou al verskeie in Namibië gewees, die grootste natuurlik die 1908 volksmoord, maar môre se sagte kopie vir Republikein praat oor 'n ander volksmoord. Okay. Sure. Ek het nou so 'n bietjie met jou gesels voor die tyd, toe sê ek vir jou, ek kom van Suid-Afrika af, ek het daar skool gegaan, so ek het regtig vir die eerste 17 jaar van my lewe in Suid-Afrika gebly, en teen die tyd wat ek hiernatoe gekom het, was geskiedenis nie meer 'n vak vir my nie. Ek het geen klou nie, soos en dit is vir my so mooi om te sien hoe 'n hele land bymekaar kan kom om dit to commemorate, ek kan nie aan die Afrikaanse woord dink, te herdenk. Maar jy het gesê jy sal my inlig en dan kan jy sommer ons kykers ook inlig. So ek is opgewonde. Kyk, oukies, julle sit by 'n kenner. Ek is nie regtig 'n kenner nie, maar ek dink ek is 'n kenner. Ek was altyd een van daai mense wat gedink het, ag Jesus, kom nou oor dit, dis meer as 100 jaar later. Vergeet nou daarvan, vergeet van hierdie blerrie volksmoord, jy weet. En toe was ek vir die eerste keer by ons museum hier in Windhoek, die koffiemasjien. As jy van Windhoek af is, weet jy van die koffiemasjien. En ek was toe toevallig daar vir 'n video vir een van ons ander programme op NTV Toerismes, wat half kyk na die lekker dingetjies wat jy kan gaan doen, as jy nie 'n toerist is nie, as jy wil toerist speel, nou op jou vakansiedag môre. En ek is toe toevallig daar en ek maak 'n video en jy weet jy stap deur en toe is daar hierdie afdeling oor die volksmoord, jy weet, en dit praat jy nou baie mooi half deur die gebeure en dit eindig toe op die feit dat die gebeendere, jy weet, en die skal van baie van die mense wat dood is in daardie volksmoord, dat dit nog steeds in Duitsland en ander dele van die wêreld is en baie van dit is nog nooit teruggegee aan Namibië nie, jy weet. En dit het my hartsnare geroer, dit het gemaak dat ek in trane daar uitstap, jy weet, want daar was foto's van hoe hierdie mense se koppe, jy weet, nie eers die gebeendere nie, die kop, met die vel en die neus, okay, die oë was toe, maar vel en die neus en die ken en die kakebeen en alles, dat dit alles uitgestal is in museums, jy weet, en mense daarna gaan kyk. En om te dink hoe daardie mense half as sirkusdiere uitgestal is vir mense om na te kom kyk, jy weet, maar tog kan hulle nie teruggestuur word dat die laaste deel van hulle nou maar ter ruste gelê kan word in Namibië, en dat die sirkus nou maar kan eindig vir my, jy weet. Dit het gemaak dat ek regtig in trane daar uitgestap het en dit het heeltemal my sienswyse oor die volksmoord verander. So, wat gebeur het is, Namibië was in daardie stadium nog Suidwest-Afrika, Duitse kolonie. Suidwest nogal? Ja, dit beteken Suidwest, dis waar Suidwest sy naam gekry het. Ou Suidwest. En hulle was toe nog 'n Duitse kolonie en toe het kaptein Lothar von Trotta, jy het nou al seker van hom gehoor. Hy het toe 'n bevel gegee dat alle Nama en Herero mense van Namibië doodgeskiet word. As jy hulle sien, skiet jy hulle dood. Okay. As jy in die Duitse weermag is. As jy hulle sien, skiet jy dood. En dit het toe tot gevolg gehad, nie net dat baie mense doodgeskiet is nie,
En hulle die bevel gehad, one man, one bullet. Sure. Okay. En dit het tot gevolg gehad dat baie van hulle nie net doodgeskiet is nie, maar dat hulle in die woestyn ingedryf is en dat hulle toe oorlede is van dehydrasie, van jy weet, Skorpioene, slange, die normale skorpioene, goed slange, nie kos het nie, al daai tipe dinge. Ja, en daai volksmoord is toe een van die groot horrors, as ek dit kan sê, tussen Duitsland en Namibië. Jy weet, daar was so baie anders. Jy weet, daar is wonings wat geplunder is, vroue wat verkragt is, al daai tipe dinge, ons weet dit. Soos wat dit maar in oorlog En hierdie bevel was toe nou eintlik die laaste in 'n baie groot deel van, of in baie lang geskiedenis tussen Namibië en Duitsland, en ek dink dit was half die tipping point in 'n manier van hierdie geskiedenis tussen Namibië en Duitsland, dat die res, al daai ander gruwels toe nou na die tyd gekom het. En ek moet sê, baie mense is ontevrede oor die film Der vermissene Mensch, dit beteken die gemete mens in Duits. Die Engelse naam is Measures of Men, met die Namibiese aktrise Goli Asama, wat jy weet, op 'n nie ernstige noot absolute fenominale aktrise is. Baie mense is nie gelukkig daaroor nie, hulle voel dat die volksmoord half deur 'n Duitse lens vertel is, en as gevolg daarvan half probeer regverdig hoekom 'n volksmoord moes gebeur, jy weet. Maar ek dink as jy nie weet van die volksmoord nie, is dit 'n fantastiese plek om te begin. Jy weet, om te verstaan wat het gebeur, wat was die gebeure. Dit is vir 'n Namibier, jy ken die landskap dalk nou nie so goed soos ek nie, maar vir iemand wat nou al 'n geruime tyd in Namibië bly, dit is nou wat 14 jaar wat ek in Namibië is. Vir my was dit, daar was tye waar daar cuts was in daai film waar dit is soos in Swakopmund, iewers in die suide, iewers in die noorde, terug op Loederitz, jy weet. So dit kan bietjie, dis nie gemaak vir 'n Namibiese gehoor nie. Die film, Lars Kramer, die regisseur van die film, het ook voor een van die vertonings hier in Windhoek verduidelik, dit is eintlik nie gemaak vir Namibiërs nie. Dit is gemaak vir buitelanders wat nie weet wat het gebeur nie. Jy weet, glad nie. Ja, so Namibië, hulle noem dit die vergete volksmoord, en dit het ook half daai saadjie geplant vir die Holocaust, jy weet. Daai idee, want dit is alles gebou op hierdie idee dat die Nama mense, die San mense, daar's baie ander mense wat ook, jy weet, slagoffers was van hierdie volksmoord en van hierdie manier van dink, maar is gebou op hierdie idee dat veral die San en die Nama se gebeendere is kleiner, jy weet, hulle kopbene is kleiner, so as gevolg daarvan moet hulle brein kleiner wees, jy weet. Wat nie waar is nie, want ons weet meeste van wat hier in hierdie kant hierbo aangaan is eintlik amper soos water, jy weet. Maar daar was hierdie manier van dink dat hulle brein moet kleiner wees en dis moet hulle dommer wees. Amper soos 'n tipe van 'n superiority complex situasie. Dis Einstein, en hierdie volksmoord in Namibië het die grondslag gelê vir daardie superiority complex manier van dink toe dit kom by die Holocaust, om te sê daar is een ras wat beter is en verhewe is bo ander rasse. Dit kom uit die 1908 volksmoord. Jy weet, dis waar daai saadjie geplant is, vir die studies wat gedoen is, wat op die ou end, jy weet, tot die gevolg gekom het dat daar een ras is, beter is as die ander rasse. So ja, en dit is my geweldig interessant, dis een ding wat vir my hartseer, ons moet nou eintlik klaar maak, maar een ding wat vir my geweldig hartseer is dat ons die Holocaust sien as meer interessant as 'n volksmoord wat letterlik in ons agterplaas gebeur het. Dit was net hier gewees. En ons het 'n manier om te dink dat Europese geskiedenis eintlik meer interessant is as Afrika geskiedenis, maar ek beloof jou, as jy by daai museum instap en jy sien wat ek daai dag gesien het, gaan jy heeltemal anders dink daaroor. Dit is hoe ek moet vir jou eerlik sê, in die Voortrekker Monument byvoorbeeld. Ek was ook altyd, as ons in geskiedenis geleer het van die Suid-Afrikaanse geskiedenis, het ek altyd gedink, rarig,
En ek bly nou nie. En dan wêreldoorlog dan was ek altyd soos yes, hier is wat ek wil weet. En ek het eendag ook half dieselfde ervaring gehad in die Voortrekker Museum waar ek was soos maar jou eie geskiedenis vorm so deel van wie jy is en selfs vir my en jou, hierdie volksmoord vorm so deel van wie ons is en waar ons land nou is en so dat ons moet bietjie meer aandag begin gee aan wat in ons agterplaas gebeur het. Ja, en ek dink ons onderskat wat hierdie tipe geskiedenis vir ons beteken, maar ook wat 'n goeie museum kan beteken in hoe ons leer oor hierdie geskiedenis en hoe ons dit in konteks kan sien. Maar nou met hierdie twee, dis ongelukkig altyd wat ons het op Kletskompas. Ek gaan nou koffiemasjien toe. Okay. Ek gaan 'n bietjie gaan stap daar Gaan nou lang naweek light gaan nou. Hopelik gaan jy iewers daar die vermissende mens kyk en 'n knoppie sout opneem, jy weet. Probeer ook die ander kant sien. En dan ook koffiemasjien. Dis regtig vir mense wat wil weet oor die volksmoord en veral vir mense wat soos ek dink, ag jene, dit was 100 jaar terug. Give it up, vergeet nou daarvan, beweeg nou aan, jy weet. As jy een van daai mense is, regtig besoek jy die museum in Windhoek, net agter die Windhoek Hoërskool en kyk daar vir vermissende mense. Ek dink dit gee perspektief. As jy daar vir vermissende mense kyk na die ander kant ook, jy weet. Besef daar is 'n ander kant ook. Maar ek dink dit is ongelooflik gewees hoe dit my gehelp het om die volksmoord in 'n ander lig te sien. Maar ja, dankie dat jy by ons was. Ons is nou weer terug met die weer vanmôre. Ons gaan kyk nou hoe maak die weer met jou vakansiedag. 'n Sonnige dag môre op Katima Mulilo met 'n minimum van 12 grade Celsius en 'n maksimum van 29 grade Celsius. 'n Gedeeltelik bewolkte dag in die hoofstad met 'n minimum van 11 grade Celsius en 'n maksimum van 24 en ook sonnig in die ooste opgebabes met 'n minimum van 14 grade Celsius en 'n maksimum van 25. Gedeeltelik bewolk môre op Ariamsvlei met 'n minimum van 15 grade Celsius en 'n maksimum van 27. Ook gedeeltelik bewolk op Reebot met 'n minimum van 13 grade Celsius en 'n maksimum van 26 en gedeeltelik bewolk ook teen die kus met 'n minimum van 16 grade Celsius en 'n maksimum van 18 grade Celsius op Swakopmund. Gewilde gewigsverlies en diabetesmedikasie soos semaglutide het die behandeling vir vetsug en bloedsuikerbeheer getransformeer. Nou sê navorsers aan die Universiteit van Pennsylvania dat kunsmatige intelligensie ook kan help om neeweffekte te ontdek wat pasiënte aanlyn bespreek, maar wat nie altyd ten volle in kliniese proewe of amptelike geneesmiddeldokumentasie weerspieël word nie. In 'n nuwe studie wat in Nature Health gepubliseer is, het navorsers meer as 400,000 Reddit-plasings ontleed, wat deur byna 70,000 gebruikers oor 'n tydperk van meer as 5 jaar geskryf is. Hul bevindinge het verskeie algemeen bespreekte simptome uitgelig, insluitend sommige wat dalk nadere wetenskaplike aandag verdien. Dit sluit in menstruele onreëlmatighede, temperatuurverwante klagtes soos koue koors en dan natuurlik ook warm gloede. Lai Unger, 'n professor in kunsmatige intelligensie en mede-outeur van die studie, sê sosiale media kan insig bied in bekommernisse wat pasiënte nie altyd tydens mediese besoeke opper nie. Kliniese proewe identifiseer oor die algemeen die gevaarlikste neeweffekte van medisyne, sê Unger. Maar hulle kan versuim om uit te vind oor watter simptome pasiënte die meeste bekommerd is. Alhoewel sosiale media nie noodwendig verteenwoordigend is nie, kan 'n groot versameling plasings bykomende kommer weerspieël. Ons gaan hoor nou oor die 7de jaarlikse Nama Kultuurfees met Delrie Stoffel.
Nama Cultural Festival started 7 years ago, where the idea of preserving our culture, of creating, uniting the Nama people came about, and a group of young people started this initiative, which is just growing bigger and bigger by year. Last year's festival, we introduced new things like the youth bonfire, where we actually saw that we want to create a different platform for the youth, the Nama youth, to be able to engage and talk about day-to-day challenges that they receive, and about our language. We want to promote the Nama language. So yes, there were a lot of things that since the start of the festival were introduced. Like I said, every year we are trying to be innovative in terms of how we can educate, how we can preserve our culture, and how best we can promote our language. This year's festival, I'm personally super excited. We have come up with an innovative games like the 30 seconds that will be in the Nama language, the Khoekhoegowab language. That is one of the things that we are looking forward to. We also will be having a language booth. We know that the festival is attracting people from across the country, from neighboring countries like Botswana, South Africa. So this language booth will teach people the basics of the Khoekhoegowab. We also have panel discussions. We have the biggest part of the festival is the cultural village, which will be spearheaded by Ms. Valerie Isaacs. We also know she's a very good Khoekhoegowab languages, and so there are different teachings that will be happening at the cultural village. We are looking forward to teaching our young kids about the dance, the Nama stap. That will be the focus point. We are also looking at the first Nama house that was built. How was it built? So we are super excited about the Nama dance, the Langaram dance. Yes, I must say that is one of the things that everyone should look forward to. We have our stalls. The stalls will be where you can taste the different Nama cultural food. You can also see the different arts of culture. People will be showcasing their handwork through crafts, through the traditional dresses and attire. So yes, there's a lot of things to look forward to. This year, like I said, we are going bigger and better. We are expecting from between 8 to 10,000 people to come and visit Keetmanshoop, and it will be super exciting. We have there are still a few that needs to be confirmed, so I will not be able to really dive deep into that, but we are expecting dignitaries from government, from our chiefs, the Nama chiefs, and also the different cultures within Namibia. The program is set up in such a way that we want to cater for everyone's needs. Thursday, we will be kicking off with our gospel show, which has been one of the main events at the Nama Cultural Festival. We also know that Namas are Christians. We are faith-based. So we will be starting our cultural village with a fire and prayer. That will already be on the Thursday, which is the 28th. And then on Friday, we will be starting with the official opening, which will be with the parade that will be done from the Zeeplachte bridge
to Westin Stadium. We are encouraging everyone, all the clans within the Nama culture, to wear their attire so that we can showcase that. And we will also have like the National Youth Service Band that will be joining in, the horse riders. So it is super exciting. And then Sunday, as per the tradition and norms of the culture of the Nama people, we will be closing off the Nama Cultural Festival with a service, a church service. So yes, the program is fully packed and it is catering for everyone. One of the things that will be standing out in this year's festival at the opening ceremony is the launch of the Nama anthem. The Nama anthem will be launched, so that is also one of the exciting things. The writer of the song will be showcasing this song on how we need to sing it. So we are looking forward. It has been growing every year, so businesses are given the opportunity to showcase, so economic boost for Keetmanshoop is to be expected. We are also, the different places of accommodations has been fully booked already. So you can imagine the magnitude of people that would be coming to Keetmanshoop and the money that will be plowed back into the community. The stalls will be, there are different things that will be showcased, from dresses to shirts to shoes to food, even massage, traditional massages. So you can imagine that the medicines will also be available. So there is a lot to learn and a lot to look forward to. I would like to encourage everyone to take part. This is our pride, this is our culture, and it's something that we need to stand together, we need to unify, and for the greater purpose. We want to leave a legacy for our kids, and this is something that I think as Namibians, as Nama people, we need to unite in doing. Nama koedohe. Nes kadege matsui nama tswai wai namang au para kongai wa era kaung uitau Nama Cultural Festival hung in Nama Cultural Festivals ne guriniha 28ste Mei kap die sagu 31 Mei kap die kosi deke wadwara kloring tau satu ding haro de kai idan ngasa ko nga si charaba mai. Daarmee die einde van vandag se episode van Kletskompas. Baie dankie dat jy by ons aangesluit het. Ons is môre weer terug met 'n spesiale vakansiedag episode en van volgende week af ouer gewoonte om 8:00 die aand op Netwerk Televisie DStv 285 en GoTV kanaal 25, as ook oneup2.com sou jy dit aanlyn verkies. Maar tot môre en volgende week van my en die Kletskompas span is dit totsiens.